Nou daar by Kleinsee is mos nou 'n myn. Nou die mense daar, daarom nou die klomp myners in aanmerking geneem. Maak hulle vir hulle sulke afkortings met stortgeriewe en allerlei goeders daarso. En een van die myners wat nou van sy skof af teruggekom het, gaan om te stort daarso. En toe hy nou homself uitgetrek het en hy staan daar soos in 'n Makkolander nou so sê, kaal en nakend. Toe daar nou 'n by daar by die stort nou, of die by nou ook wou kom stort het en of hy net wou kom water drink het of hy dalk 'n nes daar gehad, die weet ek nou nie, maar toe steek die by hom nou daar. Maar hy steek hom vreeslik aardig. En die arme ou se moeilikheid is nou nie net die bysteek nie, sy probleem is hy is allergies vir bysteek. En hy spook laat hy nou min of meer daarom in sy broek kom en hy is daar uit en hy soek hulp en hy kry toe nou hulp en hy sê, julle moet my nou dadelik na die kliniek toe jaag. En hy kom daar by die kliniek aan en hy loop vel daar haar voor een van die susters. Hy sê, verpleegster, jy moet my help, 'n by het my nou net gesteek en ek is allergies vir bysteek. Die suster sê, jong, sy kan in hierdie kliniek baie dinge doen, maar sy kan nie 'n ou help wat allergies is vir bysteek. Hospitaal toe. Nou, die naaste hospitaal aan Kleinsee is op Springbok. En die plekname wat hulle nou moes deurry is nou ook nie baie vertroostend vir 'n ou wat nou so pas so aardig gesteek is nie. Hulle jaag nou daar deur Grootmis. Toe jaag hulle deur Hulga. En toe jaag hulle by Spektakelberg verby en uiteindelik toe nou Springbok. En die kerel is daar uit en hy kom daar aan met net een ding in sy kop en dis die dood. En hy kom toe daar by die, kry die verpleegster daar in die hande. Hy sê, suster, asseblief, waar is die dokter? Ek is allergies vir bysteek en 'n by het my nou net gesteek. Jy moet die dokter nou laat kom. Sy sê, nee, ek sal die dokter laat kom, maar vul eers hierdie vorm in. En nou kyk die perd die vorm so en hy vul in geboortedatum, naam, als. Maar toe vra die suster nou waar het die by jou gesteek? Hy sê, suster, dit kan ek nie vir jou sê. Sy sê, maar jy sal moet vir my sê, want dokter is baie, baie perfeksionisties. As jy nie vir my gaan sê waar die by jou gesteek het nie, dan kan hy jou nie help nie. Hy sê, suster, maar ek kan nie vir jou sê nie, om die dooie dood nie. Sy sê, maar Boeta, dan is die graf nou maar jou voorland as jy nou nie vir my wil sê waar die by jou gesteek het nie. Maar vul net die vorm in, die dokter sal alles verstaan. Hy vul so in, hy sê, maar suster, gaan jy die vorm lees as ek hom nou ingevul het? Sy sê, ja, hy sê, nee, maar dan kan ek dit nie invul. Sy sê, maar meneer, weer eens, dan is die graf nou maar jou voorland. As jy nie vir my kan sê waar die by jou gesteek het nie, dit staan tussen jou en behandeling, dis nou maar so. Hy sê, ag suster, as ek dan nou vir jou moet sê waar die by my gesteek het. As dit vir jou was wat hy geprobeer steek het, dan was dit mis.